Goeiemôre. Ek kry baie keer die vraag, Richmond, toe jy jou digitale besigheid begin het, hoekom het jy gegaan met legacy builders? En die antwoord vir my is dit baie eenvoudig. Die groot rede is ek wou meer tyd saam met my familie spandeer, want onthou, ek was 23 jaar lank in die buiteland gewees. So is vir my belangrik gewees om tyd saam met die familie te spandeer. Nou met die Legacy Builder program hoef ek net 2 ure per dag te werk aan money generating activities. So dis 'n baie groot pluspunt. As ek 2 ure 'n dag kan werk, het ek genoeg tyd om langs die sportveld te wees, saam met die vrou en die kinders tyd te spandeer. So tyd was vir my 'n baie groot ding. Dan die ander oorweegrede natuurlik is, as 'n mens 'n besigheid begin, moet jy daarom kyk na wat kan die ding genereer? Gaan ek geld maak met dit? En wat beter? Legacy Builder betaal jou in US dollars. So ek sal nog in die toekoms van daai testimonials pos. Maar as mense wat 200 000 en meer rand per maand maak met hulle 2 ure werk per dag. As jy ook wil meer weet van hoe om dit reg te kry, stuur vir my 'n WhatsApp, my nommer is onder, of stuur vir my 'n e-mail net met die woorde "wil ook weet" en ek stuur dit vir julle dadelik aan.